Goeiedag sê familie, julle is gegroet in die naam van die Here Jesus Christus, elke luisteraar wat ingeskakel is by die program van Evangelist Nathan Besuidnout, wil ek vir julle almal groet en ek wil vir julle baie dankie sê vir julle wat altyd deur ingeskakel is, wat gereed sit wanneer dit al 7 is op 'n Dinsdag aand om te luister na die woord van die Here. Ek wil hê ons moet lees vandag saam in die boeke van Romeine 8 vers 28 as 'n welbekende skrif wat die Bybel sê, en ons weet dat dit vir hulle wat God liefhet alles ten goeie meewerk, vir hulle wat na sy voorneme geroep is. Die ander vertaling sê, hy wat die goeie in ons begin het, sal dit voleindig. En ek wil praat vandag met iemand oor die volheid van die Here. Ek wil konsentreer vandag oor hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Ek wil vandag praat oor die uitwerking. Ek wil praat oor die uitwerking van God se gees in 'n mens. Ek wil konsentreer op die uitwerking van die Heilige Gees. So dis my titel, die uitwerking van die Heilige Gees. Die Bybel sê in die boeke van Romeine 8 vers 28, en hy wat die goeie in ek en u begin het, sal nie stop alvorens die Here dit na vore gebring het nie. Ek en u moet verstaan, op die aarde, op die pad, gaan ek en u deur 'n proses in ek en u se lewe. Niks wat ek en u bereik in vandag se lewe, bereik ons sommer net oornag nie. En wanneer ek en u iets begin, en dit gaan alles smooth en alles loop net mooi, moet ek en u bekommerd raak, want die Bybel sê uitdruklik, hy wat die goeie en ek en u begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Daarom moet ek en u verstaan hoekom ons gaan deur prosesse in vandag se lewe. Ek en u kan nie net wakker skrik en dan bereik ons sommer dit wat ek en u wil bereik het nie. Paulus maak dit bekend en hy sê, God wat die goeie in ek en u begin het, sal nie stop alvorens u dit na vore bring nie. Dis hoekom daar baie mense is wat luister na die boodskap en hulle sê vir hulle self, hulle wonder, hoe het Evangelist Nathan dit gemaak, hoe het ek en u dit gemaak, is omdat die Here was besig om aan ek en u te werk. Die uitwerking van die Heilige Gees op ek en u as mense lewe, dit is so belangrik dat ons die Heilige Gees moet toelaat in ons lewe, om ons te leer en ons te gelei, en om ons die pad te wys. Daarom skryf die psalmdigter, die oog van die Here is op ons. En daar die psalmdigter skryf en hy sê, ek wil jou leer en ek wil jou onderrig en ek wil jou die pad wys waarop jy moet loop. Paulus skryf die gedeelte en hy sê, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Wat 'n belofte wat die woord van die Here my gee. Ek is nog nie waar ek moet wees nie, maar ek is definitief nie op die plek waar ek was nie, van die Here is nog besig om my te bou en hy's besig om aan my te werk, hy's besig om die man in my na vore te bring, om die vrou in jou na vore te bring, om karakter in jou na vore te bring. Dis hoekom hy sê, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Dis 'n belofte meneer, dis 'n belofte mevrou, dat die Here begin nie iets en dan los hy iets nie. Die Here stap met ek en u die pad voluit en daarom maak hy die belofte. Die Bybel sê elke belofte in die Bybel is ja en dit is amen. Elke belofte is ja en amen. Ek het dit al genoem en ek gaan dit weer noem vandag, deur iemand te sê, hy wat die goeie in jou begin het,
sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Sê 'n bietjie vir die persoon daar in die huis en by jou werk, die Here wat die goeie in my begin, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Die Here is besig om die eindproduk na vore te bring. Die Here is besig om my te vorm, soos die pottebakker besig was om die klei te vorm. So is die Here besig om die goeie in jou huwelik na vore te bring, die goeie in jou gesin na vore te bring, die goeie in jou familie na vore te bring, die goeie by jou werk na vore te bring. Al wat jy moet doen is om die Here te vertrou in die proses waardeur jy gaan. Is nie nou 'n tyd om kop onderste bo te sit nie, is nie nou 'n tyd om handdoek in te gooi nie, is nie nou 'n tyd om afvallig te raak nie. Ons moet die Here nou vertrou in die proses waardeur ek en u gaan. Ek en u het so baie dinge nodig in vandag se lewe, en ek en u is gefokus op so baie dinge in vandag se lewe, maar die Here is besig om die goeie dinge na vore te bring. Al wat ek en u moet doen is in die tyd om gefokus te bly. Paulus sê vir ons, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Mens maak beloftes teenoor jou en hy kom nie die beloftes na nie, maar die Here maak 'n belofte en hy kom sy beloftes na. Al wat jy moet vir jou sê is vandag om jouself te bemoedig en te sê, die Here is nog besig met my. Die Here is nog nie klaar met my nie, nog nie klaar met my familie nie, nog nie klaar met my werk nie, nog nie klaar met my gesin nie, nog nie klaar met my huwelik nie, nog nie klaar met my geld nie. Die Here is nog besig met my. Somtyds moet jouself bemoedig, jouself motiveer, met jouself praat in jou stille tyd, moet jouself bemoedig, omdat die duiwel weet, jou gedagtes word beïnvloed deur jou gevoelens, soos jy dink, so sal dit wees. Bemoedig jouself deur jouself te sê, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Ek wil dit vandag spreek oor jou lewe, van meneer, mevrou, maak nie saak hoe diep jou kind vasgevang is in die tik, in die drugs, in die alcohol nie. Hy wat die goeie in hom begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Miskien sit jy vandag daar en jy so lang in hierdie omstandighede. Paulus sê in die woord, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop nie. Wat is die goeie wat die Here in ek en u begin? Nou skryf Paulus ook in die boeke aan die Bybel en hy sê ook, juist toe ons nog swak was, het God op die regte tyd sy seun gestuur om aan die kruis vir ek en u te sterwe. Hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Waar jy nou is, meneer en mevrou, is nie waar jy gaan bly nie. Die Bybel sê, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Ek wil dit verklaar oor jou. Die Bybel sê, hy wat in jou is groter as hy wat in die wêreld is. Die Bybel sê, juist toe jy nog, toe ons nog sonders was, het God sy seun gegee om op die regte tyd te sterwe vir ek en u se sondes. Moenie nou opgee nie, meneer, moenie ingee nie, mevrou, moenie ingee nie, jong man, jong dame. Die Here se belofte is duidelik en dit is ja en dis amen. Hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens die Here dit na vore gebring het nie. Jy het nodig om jouself te bemoedig. Bemoedig jouself met hierdie woorde. Hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. 'n paar jaar terug, ek het dit al genoem, ek noem het weer,
'n paar jaar terug, familie en vriende, werk ek by BP Graz in Saldanha in, en baie mense het gedink dat ek nêrens in die lewe sal kom nie. Hulle het nooit besef dat die Here was besig om aan my te werk nie, om my te formeer. Die Here se belofte was, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Almal het baie te neergekyk op my om vir myself te sê, 'n petroljoggie, jy sal nêrens kom in die lewe nie, maar hulle het nie geweet nie, dit is nie hulle opinie omtrent my lewe wat vir my gaan maak nie. As ek toegelaat het dat negativiteit my teruggesit het, sou ek nooit gekom het waar ek is nie, maar ek het gekies liewer om die woord van die Here te glo en die woord van die Here my eie te maak en die woord van die Here in my hart in te sit. Miskien is jy vandag hier en jy luister na die woord. Jy is ook dalk 'n petroljoggie of jy is dalk iemand wat skoonmaak by 'n company. Hoor my mooi, die Bybel sê, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore gebring het nie. Die Here sal jou nie net doelloos plaas op 'n plek nie as die Here nie wil hê. Die Here weet, hy wil jou karakter daar vorm, hy wil jou na vore daar bring, hy wil jou daar herstel, hy wil jou daar laat groei. Dis hoekom maak nie saak wat se werk jy vandag het nie. As die Bybel sê, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie, beteken dit, dis 'n aanhoudende proses. Hy is besig om jou nog aanhoudend te vorm, om jou te bou na die beste van sy vermoë. Mama, papa, moenie opbou om vir jou kind te bid wat vasgevang is in tik nie, wat 'n gangster is nie. Die Here sê in sy woord, hy wat die goeie in ek en u begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore gebring het nie. Die Bybel sê dit uitdruklik, die goeie sal hy na vore bring, en ek wil vandag verklaar oor jou lewe, die is die seisoen wat die Here die goeie na vore gaan bring, die man in jou na vore gaan bring, die vrou in jou na vore gaan bring, die jong man in jou na vore gaan bring, die jong dogter in jou na vore gaan bring. Van jou lewe is nie in iemand anders se hande nie, jou lewe is in die hande van die Here. Daarom skryf daarom antwoord Dawid die profeet, terwyl die profeet die vraag aan Dawid vra, antwoord Dawid, liewer laat my liewer val in die hande van die lewendige God, dan weet ek is veilig. Moenie jou kind oorgee aan die dood nie, moenie jou kind oorgee aan sonde nie, moenie jou kind oorgee aan die wêreld nie. Laat jou kind liewer val in die hande van die lewendige God, en weet ek en u, ons is veilig. En terwyl ek aan die buitekant is besig om saam met die joggies te praat, vertel ek hulle oor die goedheid van die Here, omdat hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Sê hy kom daar 'n kliënt, hy sê, meneer, 'n jong man, jy kan nie so praat met hierdie manne oor die Here nie, die Here bestaan nie, God bestaan nie. Ek sê, meneer, jammer om jou 'n teenvraag te vra. As u my hierop kan antwoord, dan sal ek glo dat God nie bestaan nie. Sê dan vir my, wat waai daar teen die bome? Wat waai daar teen die blare? En hy sê, dis wind. Ek sê, as dit wind is, meneer, sê my dan, wat is die kleur van die wind? Hy sê, wind kan jy nie sien nie. Ek sê, dis reg, dis reg. So u wil vir my oortuig, dit is wind, en u kan dit nie sien nie, u weet is winde. Ek wil praat vandag oor die uitwerking aan die Heilige Gees in 'n mens se lewe. Toe sê ek so, jy kan wind nie sien nie, maar jy sien die uitwerking wat die wind nalaat. So geliefde, jy kan God nie sien nie, maar jy sien die uitwerking van die Heilige Gees, en ek is vandag 'n produk van die uitwerking van die Heilige Gees, omdat hy besig was om my te vorm, om my te formeer. Daarom skryf Jeremia, toe ek nog in jou moederskoot was, het die Here jou reeds aan mekaar
mekaar geweef en hy het jou aangestel as 'n profeet oor nasies. Daarom wil ek nie hê ek en u moet opgee nie. Sê vir jouself, om op te gee is nie 'n opsie nie. Om op te gee is nie 'n opsie nie. Ek dank die Here vir die program wat ek het vandag, om nog te kan praat met iemand, om iemand te sê, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie ophou nie, meneer. Hy werk 24 uur 'n dag. Hy werk 7 dae 'n week. Sy oog deurkruis die hele wêreld en die Here sal jou optel. Hy sal jou nie alleen laat nie. Hy maak die belofte soos hy aan Joshua sê, soos ek met Moses was, so sal ek met jou wees. Hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Hy het sy seun gestuur om aan die kruis te sterwe. Hy het sy liefde in jou hart uitgestorde. Hulle het gedink dis klaar met jou. Hulle het gedink dis neusie verby. Maar hier staan jy nog altyd. Hulle wonder hoe maak jy dit op Kruiskyk TV, maar hier staan ek nog altyd. Hulle wonder hoe kry hy dit reg om dit te maak in die lewe. Die geheim is, ek laat toe, laat die Heilige Gees aan my werk, laat die Here aan my werk om my te formeer. Wat ons nou sien is nog nie wat die Here is nog altyd besig met my. Die Here is besig met jou. Hulle kan te neerkyk op jou. Hulle kan hulle neuse optrek vir jou. Hulle kan praat van jou. Hulle kan jou ondermyn. Hulle kan jou afdruk. Hulle kan comment in die YouTube session. Hulle kan comment op die Facebook page. Hulle kan comment in die comment session. Maar hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Hulle kan maar praat van jou, beskinder van jou. Jou naam op elke WhatsApp status sit. Jou naam op elke Facebook status sit. Maar hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Liewer in die goeie boeke van die Here, as om in die goeie boeke te wees van mense, van die Here los jou nie alleen nie. Die Here is daar vir jou. Hy tel jou op. Soos ek altyd sê in die kerk as ek het preek, dan sê ek altyd die Sondagskool sing, hy vat jou hier, hy sit jou daar, hy tel jou op, jy is hoog geplaas. Ek wil met iemand praat, ek wil iemand bemoedig vandag, deur iemand te sê, die Here is nog nie klaar met jou nie, hy bou jou nog, hy vorm jou nog, maar al wat jy moet doen is, vertrou net die prosesse, vertrou jy net die Here. Môre sal die son weer skyn, miswolke sal verdwyn, maar môre sal die son weer skyn. Paulus sê, ek strek my uit na dit wat voor lê en ek los alles wat agter is van hy, dat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit sal bring nie. Jesaja sê, kyk, ek staan op die punt om iets niets te doen, nou sal dit uitspreid. Die Here sê, kyk, ek staan op die punt om iets niets te doen. Al wat jy vandag vir jouself te sê, om jouself te bemoedig, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens die Here dit na vore bring nie. Julle het gedink, nou dit wat die Here in my begin het, dink julle miskien vandag, dis waar ek gaan bly. Nee, dis nie waar ek gaan bly nie. Ek vertrou die Here in die proses. Hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop voordat hy dit na vore bring nie. Ek sluit af deur jou te sê, die is die jaar wat ek en u moet rekords breek in elke area van ons lewe, rekords te breek. Ek sluit af deur iemand te sê, die Bybel sê, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop. En ek sluit af deur iemand te sê, ek is 'n verkoopspersoon by Weskusfort in Vredenburg. Ek het myself gesê, teen June maand 2025 moet ek 60 voertuie
afgelewer het aan kliënte. So ek sê dit vanaand, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop alvorens hy dit na vore bring nie. Al wat ek moet doen in die tyd is om die proses te vertrou. Iemand sê, hy is nog besig met jou. Hy is nie klaar met jou nie, hy is nog besig met jou. Wauw, wat 'n belofte. Wat 'n belofte. Hoor my mooi familie, wat 'n belofte. Hy, wat God is, wat die goeie in my begin het, in jou begin het, sal nie stop, alvorens hy dit na vore bring nie. Staan weer op, mevrou, was jou weer, make-up jou weer, staan weer op, gaan na die huis van die Here toe, want die Here is nog nie klaar met jou nie. Jy kan baie vergeet het vandag oor die woord, maar onthou net die, hy wat die goeie in jou begin het. Staan op jou voete en sê vir jouself, hy wat die goeie in my begin het, sal nie stop, alvorens hy dit na vore bring nie. Vader, ek kom vandag, ek bid tot elke persoon, Here, wat doelwitte gehad het vir hierdie begin van die jaar, en wat voel asof hulle nog nie alle doelwitte bereik het nie. Here, hier kom U deur U woord, en U maak die belofte, en U sê, Here, U wat die goeie in ons begin het, sal nie stop, alvorens U dit na vore bring nie. Dit sê my, U is nog besig met ons. Dit sê my ons, U oë is op ons. Dit sê aan ons, U vernuwe ons gees, dag vir dag. U is besig om ons in shape te bring, om ons reg te kry. U is besig om die bruid reg te kry, Here. Seën alles wat uitgegaan het, seën elke persoon wat ingeskakel is, Here, sodat hy sal besef en sy sal besef, U wat die goeie in ons begin het, sal nie stop, alvorens U dit na vore bring nie. Mag hierdie boodskap iemand optel, iemand bemoedig, iemand motiveer, iemand vat die boodskap, sê die boodskap, stuur het aan vir iemand, en sê vir die persoon, hy wat die goeie in jou begin het, sal nie stop nie. Die uitwerking van die Heilige Gees op jou lewe. Hier is die boodskaptitel, die uitwerking van die Heilige Gees op jou lewe. Die Here seën ons. Amen.